karretjie mense laat nie sommer toe dat foto's van hulle geneem word nie. 'N antropoloog van UNISA het egter na 25 jaar hulle vertroue gewen en terselfdertyd hulle stories aangeteken. Onlangs se genetiese navorsing toon dat die bevolkingsgroep die afstammelinge is van die oudste mense in die wêreld. Een van die monsters wat ons getrek het van een individu is die oudste genome, soos hulle in Engels sê, wat ooit deur genetici enige plek in die wêreld getrek is. So as mens 'n prentjie vorm van die stamboom van die mensdom. Ons sit nou allemaal hierso op hierdie vertakkinge hierbo rond. Die karretjie mense en daai persoon in die besonder sit hier onder waar die stam begin. En hoewel die bevindings belangrik is vir die Karoo en vir Suid-Afrika, is dit ook 'n reuse stap om te verstaan waar ons vandaan kom. Hierdie nuutste bevindinge stoot eintlik die hele teorie terug 10 tot 20.000 jaar in die sin van dis nou al so lank gelede waar mense onderskeibaar anders in terme van lewenswyse identifiseerbaar is. Maar weens politieke ontwikkeling die afgelope 20 jaar word hierdie groep mense bedreig deur onder meer verstedeliking. Hulle raak identiteitsloos en is besig om weg te kwyn. De Jong sê toe hy in die laat 90er jare navorsing gedoen het, het die San, oftewel Boesmans, nie eers identiteitsdokumente gehad nie. So in hulle boekie staan kleerlinge, maar as jy rondom daardie saak 'n bietjie met hulle gesels, dan sê hulle, nee, ek is nie 'n kleerling nie, ons is die geel mense. En soms sê hulle selfs, ons is die Boesmans, ons is nie kleerling nie. 'N navorsingsspan uit Swede wil nou genetiese navorsing doen oor die karretjie mense se honde as ook op hulle donkies. Dit kan onder meer dalk lig werp op die ontstaan van die geskiedkundige Afrika honde, beter bekend as Afrikaners. Die grootste uitdaging gaan egter wees om die diere se spoeg in 'n botteltjie op te vang. Anina Peens, Enies, Kraddok, Ooskaap.